Ek wil julle uitnooi om der Blaai na 2 Timoteus 2 Timoteus hoofstuk 2 en ons gaan vanaf vers 14 uit die woord van die Here lees. Ons verwys na die woord van die Here as die onfeilbare woord van die Here en daarmee sê ons dat die woord is foutloos, maar ons bedoel ook daardeur dat die woord het nie die vermoë om 'n fout te maak nie. Natuurlik het vertalers vertalingsfoute gemaak maar uit die oorspronklike is daar geen fout omdat God foutloos is en nie die vermoë het om te fouteer nie daarom verwys ons na die woord as die onfeilbare woord van die Here 2 Timotheus 2 vanaf vers 14 Herinner aan hierdie dinge en betuig voor die Here dat hulle geen woordestryd moet voer wat tot geen nut is nie, maar net tot ondergang van die hoorders. Lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny, maar die onheilige, onsinnege praatjies moet jy vermy want hulle sal al verder voortgaan in goddeloosheid en hulle woord sal voortwoeker soos 'n kanker onder wie daar hemenees en verleetes is, is wat van die waarheid afgedwaal het omdat hulle sê dat die opstanding al plaasgevind het en hulle keer die geloof van sommige om hewenwel die fondament van God staan vas met hierdie seël Die Here ken die wat syne is en laat elkeen wat die naam van Christus noem afstand doen van die ongeregtigheid. Maar in 'n groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en silwer nie, maar ook van hout en erdewerk en sommige tot eer, maar ander tot oneer. As iemand hom dus hier van deeglik reinig, sal hy 'n voorwerp tot eer wees reilig en breekbaar vir die Here toeberei vir elke goeie werk maar vlug vir die begeerlikhede van die jongheid en jaag na geregtigheid geloof liefde vrede saam met die wat die Here uit 'n rein hart aanroep en die dwaase en onverstandige stryd vra moet jy afwys omdat jy weet dat dit toesverwek En 'n diensknag van die Here moenie twis nie, maar vriendelik wees teenoor almal, bekwam om te onderrig en een wat kwaad kan verdra. Hy moet die weerspanne gesinsagmoedigheid regwys of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie en hulle weer nigter kan word vry van die struik van die duiwel nadat hulle deur hom gevang was om sy wil te doen. Ek wil net weer die 26ste vers wat ons gelees het herhaal. Dit is die teksvers waaruit ons die tema ontleen Satan se slaguysters want ons lees in vers 26 en hulle weer nugter kan word. Dit praat van die weerspanneges vry van die strik van die duiwel nadat hulle deur hom gevang was om sy wil te doen. Hierdie vers leer ons Mense gevang word in die slaguiesters, ja in die strikke van die sielevyand. En soos 'n slaguiester om 'n dier se enkels inkap, so word mense deur die brullende leeu gevang om sy wil te doen. 'n Geweldige, tragiese situasie waar mense uitgevang word en in die greep van die sielevyand beland. Ja in sy kake, in sy slageysters, hoe ons dit dan ook uitdruk. In hierdie gedeelte wat ons gelees het, sien ons in vers 21 dat dit moontlik is. Let op my woorde, moontlik is om tot eer van God te lewe. U sien ons lewens tye waar mense dink, ag, dis so moeilik om tot eer van God te lewe, maar ons kan voorwerpe wees tot eer van God. Ja, daar is sommige wat tot oneer is, maar die moontlikheid bestaan daar en dan vers 22 se woorde ook om rein te wees van hart. Dat ons gesuiwer en gereinig kan word om uit 'n rein hart die Here te aanbid. Daar is iets soos oorwinning beskikbaar in Christus Jesus, dat ons tot eer van God lewe, dat ons uit 'n rein hart tot God kan lewe, dat ons in die oorwinning wat daar is in Christus Jesus kan lewe. Dis nie nodig dat ons neerlaai. Dis nie nodig dat ons in die strikke van die siele vyand is en voortdurend gekniehalter word met uisterballe om ons voete, slawe te wees van die sonde en van die ongeregtigheid nie. Nee, dis moontlik om in die oorwinning te lewe. En ek weet dit is my hart se begeerte dat elke een van ons in die oorwinning sal lewe. Triomfantlik in Christus Jesus mag lewe. Die vraag vanoggend is het u daardie begeerte? Daardie alles oorheersende drang in u binneste? om vry te wees van die struik van die duiwel en om in die oorwinning te lewe. Jy sien sommige mense sê ag, ook maar mens, ook maar vlees. Jy weet, ons sal lyk ook nooit daarby kom om nou heilig genoeg te lewe en eintlik so half asse verskoning nou aan te bied dat ag hulle wil maar hulle het eintlik al nog verloor nog voordat hulle begin het. Ander mense sê weer ag, ek sal graag En die oorwinning wil lewe, maar dit lyk ook darm nou nie of dit hulle te veel pla nie. Asof hulle nou regtig daardie innerlike drang het, daardie soeke daarna soos Paulus gesê het, ek jaag daarna, asof ek dit kan gryp, nie dat ek dit al gegryp het nie, maar ek jaag daarna. Praat van om God te ken en deur die krag van die opstanding te lewe. Dis die vraag. Wat hier vanoggend moet antwoord. Het u daardie geweldige drang in u binneste om nie dieselfde te bly as wat u gister en eergister is en was nie. Ons praat hier van dat u naby God wil lewe. Ons praat hier van dat u in gemeenskap met God wil lewe met die Vader en met sy seun Jesus Christus. Wil u gelei word deur die Heilige Gees? Wil u in daardie geestelike oorwinning lewe? Wil u dieper met God beweeg? Wil u 'n vriend van God genoem word soos Abraham en Dawid? Wil u soos Daniël 'n geliefde man of vrou van God genoem word? Wil u soos die geloofshelde uitstaan vir u geloof soos wat ons dit vind? In Hebreërs hoofstuk 11, het u daardie begeerte. Is daar 'n vuur in u binneste wat brand? En as u dit het, dan is u alreeds halfpad daar. Want God gee dit aan die wat soek. God gee dit aan die wat klop. Hy maak oop vir mense wat sê: "Here, lei my in die spore van geregtigheid." Maar nou, as u daardie begeerte het, Dan is dit ook nodig dat ons uit die woord van die Here kyk. Watter slaguiesters lê in hierdie pad op weg na oorwinning? U sien want iemand wat reg wil lewe, loop die gevaar om in slaguiesters te trap. Iemand wat onder die sleepwaal lê en slaap of teen die koelteboom lê en rus, wat in hulle geestelike lewe eintlik geen ergernis het om heilig te lewe nie. Wel, hulle is klaar besig om tot geen dienste wees nie. Onbreekbaar. Maar die wat dikwels wil, die wat in die oorwinning wil lewe, hulle loop die gevaar om in sekeres slaggate te trap. En daarom span die duiwel met sy slingsuid vir hulle slaguisters. En ek wil vanoggend op 'n praktiese manier gedagtes uit die skrif uit met u deel wat slaguisters is van die Satan. Dat u dit kan raak sien en identifiseer. Want 2 Korintiërs 2 vers 10 en 11 sê sodat ons nie deur die Satan bedrieg sou word nie. Want ons is met sy planne nie onbekend nie. Isin ons moenie deur hom bedrieg word nie. Die Bybel stek, spel vir ons sy strekke uit. Laat ons nie blind wees vir dit wat hy vir u gooi om u te knealter nie. Die eerste wat ek vir u wil noem, 'n slagyster van die sielevehyand is om jou ore uit te leen vir ander mense. Dit weet moet is 2 vers 16 wat ons gelees het sê, maar die onheilige, onsinnege praatjies moet jy vermy. Want hulle sal veran hulle uh, sal verder voortgaan in goddeloosheid. Jy sien mense word deur die sielevyand gekneelter en ingeperk as gevolg van dit wat ander mense oor hulle sê en as jy jou geestelike lewe tot halt wil roep as jy in die stof wil byt nog voordat jy begin het dan moet jy jou ore uitleen vir wat ander mense oor jou te sê het en as jy dit doen dan sal jy sekerlik uiteindelik onbreekbaar vir God word want wat mense van jou te sê het en wat hulle oor jou te sê het is soos 'n kanker wat voortwoeker, onheilige en onsinne gepraatjies. 'n Mens moet dit vermy. Jou ore toestop vir al die dinge wat mense van jou kan sê want mense se tonge is soos sweepslae wat jou rug oop kloof en emosionele letsels laat. Psalm 64 vers 4, 4 sê dat sommige se tong is skerp is soos 'n swaard. Hulle pyl rig bitter woorde soos pile in iemand se vlees indrywe. Jakobus 3 vers 8 sê maar die tong kan geen mens tem nie. Dit is onbedwingbare kwaadvol, dodelike gif. My broeders en susters, as jy reageer en moet reageer Oor alles wat iemand van jou te sê het, dan gaan jy nog stry, dan gaan jy struikel nog voordat jy begin het. Hoor mooi, 'n slagyster van die sielevyand is om jou ore uit te leen vir ander mense se praatjies, vir ander mense se stories, vir wat hulle oor jou te sê het. Jy moet jou doof hou vir hulle geneel, vir hulle kritiek. Want hulle woorde is daar op uit om jou te potjie om jou op pad na die doelyn waantoe jy hardloop te skaap sker sodat jy val en in die stof byt. As jy moet hoor wat almal van jou dink, wat almal van jou te sê het, dan sal jy uiteindelik geestelik misluk. En wat ons hiermee bedoel is, jy kan nie altyd help om te hoor wat iemand van jou sê nie. Maar jy kan help hoe jy daarop gaan reageer. Jy sien dit is die verskil. Gan hulle woorde 'n hou vas in jou siel kry of gaan jy dit laat afrol soos water van die een se rug af? Want as jy dit in jou binneste koester, dan gaan dit jou opbegin vrede. 'n Wortel van bitterheid gaan in jou binneste begin opkom en jy gaan kwaad raak en bitter raak en jy gaan eintlik 'n gesindheid begin ontwikkel. En jy kan nie toelaat dat jy die ander mense se woorde gestuit word nie daar is 'n ou sonnaagskoolietjie wat ons gesing het pasop kleine oortjies wat jy hoor en daardeur praat ons nie net van vloekwoorde en vuil grappe nie maar daar is sekere dinge wat jy jou voor doof moet hou dis praktiese raad vir iemand wat sê ek wil graag in die oorwinning lewe Munir reageer op wat ander kortkort kort van jou te sê het nie want hulle oordeel as 'n regter oor jou en dit is nie noodwendig jou beste in gedagte nie. Die tweede praktiese raad is om nie te dink versoeking is sonde nie want dit is 'n slagyster waarmee die siele vyand mense vang Jakobus 1 vers 14 en 15 sê maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word daarna as die begeerlikheid ontvang het baar dit sonde en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het bring dit die dood voort hoor u wat sê hierdie vers hierdie vers sê jy gaan nie kan help om versoek te word nie Versoekings kom oor almal en is soos 'n swart wolf wat in jou skaduwee loop wat nie kan wag om jou te gryp nie. Versoeking kom oor almal. Selfs die Here Jesus is versoek, maar sonder sonde. En die duiwel maak mense wys dat dit hulle nou eers versoek is. Ag, dan kan hulle maar net sowel die volle 9 jaar gaan. Hulle kan nou maar net sowel oorgie aan die sonde want hulle is nou uiteindelik al klaar vir soek. Dis 'n stryk van die sielevyand. Moenie dink versoeking is sonde nie. Versoeking gee aanleiding tot sonde. En as die begeerlikheid ontvang is, dan baar dit sonde, dan bring dit sonde voort. Maar menigte opregte jong kinders van die Here het al tot strykeling gekom omdat elke keer as hulle versoek word dan dink hulle ag ek het nou seker nou klaag gesondig want net die feit dat ek verkeerde ding net die feit dat ek nou verkeerd dalk 'n behoefte of 'n begeerte gehad het maak dat ek nou klaag gesondig het jy't nog nie gesondig nie jy kan nie help om versoek te word nie maar jy kan help om toe te gee aan die drange van sonde dit is uiteindelik wat nodig is Om in die oorwinning te lewe is om die versoeking te weerstaan, te verdra, dit te, te bestry. Jakobus 1:12 sê salig is die man wat versoeking verdra. Jy sien die Here Jesus help ons in ons versoeking. Want Hebreërs vers 2:18 sê want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Moenie in die struik van die vyand trap. In die slaguiester van die Satan om te dink wel, ag, ek het dit nou klaar gedink, ek kan dit nou maar net sowel doen nie. Moenie in hierdie slaguiester trap nie. Die derde wat ek vir u wil noem om ruimte te maak vir twyfel is 'n slaguiester wat die Satan stel. Matteus 5:37 sê maar laat julle woord wees ja, ja, nee, nee want meer as dit is uit die bose. Jy sien dit is 'n meesterlike instrument wat die duivel oor al die jare gebruik om mense in twyfel te bring, twyfelagtig. Hy het 6000 jaar se ervaring hiervan en dit is sy instrument, sy slaguister wat hy aanvanklik gebruik het om Adam en Eva te vang deur twyfel te saai is dit so dat God gesê het net 'n bietjie twyfel in die hart van 'n mens 'n slagyster waarin mense trap die siele vyand wil jou laat twyfel in God se woord as jy die woord net so bietjie kan verdraai is dit so dat God gesê het hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie is dit so dat God gesê het jy sien uiteindelik probeer hy die mens wegdryf van God deur twyfel in hulle hart te saai twyfel oor hulle posisie in Christus is dit regtig so dat God aan jou die ewige lewe sal gee is dit regtig so dat jy jouself 'n kind van God kan noem Is dit regtig so dat die dag wanneer jy doodgaan sal jy lewe al het jy ook gesterwe? Ek meen geen mens kan mos seker wees nie. Hoes jy so arrogant om te dink dat jy 'n kind van God is? Net 'n bietjie twyfel in God se woord in jou posisie in Christus Jesus. Net 'n bietjie twyfel oor sonde. Ag, is hierdie ding nou regtig sonde? Jy weet Daar is dan nou regtig te veel wette en te veel verordenings en reëls. Is dit regtig so dat hierdie woord nou 'n vloekwoord is? Jy weet mos hoe redeneer mense nou. Wie het in elk geval nou besluit dat hierdie woorde vloekwoorde moet wees? Is dit so dat hierdie ding sonde is? Is dit so dat hierdie ding my verder van God af gaan verdryf? Ag, en hy saai sy twyfel in mense se hart om hulle weg te lok vir 6000 jaar gebruik hy dit effektief om mense van God afweg te lok en God tot 'n leenaar te maak. Wees versigtig vir hierdie stryk wat die duiwel vir mense stel. En in hierdie stryk probeer hy God tot 'n leenaar maak. Soos wat hy vir Eva gesê het, God weet dat as jy hulle van hierdie vrug eet, jy soos God sal wees. Hy bring twyfel en hy maak God tot 'n leenaar. Wees versigtig vir die slinkse plan van die duiwel. Daar's 'n professor hier op die universiteit van Tikkies wat 'n boek geskryf het dit is oukei okay om te twyfel. Dis nie oukei okay om te twyfel nie, ons moet geanker wees aan God se woord. Twyfel en ongeloof is twee boeties aan mekaar. En ons moet geanker word in die woord van die Here. Maar die volgende slagyster wat die siele vyand vir mense stel, is omledig rond te lê. Spreuke 24:30 tot 31 sê: En ek het by die land van 'n leieman verbygeloop en langs die wingerd van 'n verstandelose mens en kyk, dit was heeltemal toegegroei van die doring, sy oppervlakte was oordek met brandneukels en sy klipmuur omgegooi. 'n Strik wat die duiwel vir jou stel is, ag, ek is moeg. Ek is baie moeg. Ek is so moeg dat ek net ledig wil rond lê. Terwyl moeg eintlik ook maar net in 'n mens se kop is. Ek het een keer by iemand se verjaarsdag, 'n oom wat 80 geword het, het hy hierdie verhaaltjie vertel wat sy vrou vir hom vertel. Hy sê daal langs die draad sny die ou werker die gras. En hy sny die gras, maar dit lyk of hy gras so dik is want daai daai grasneier is so swaar om te stoot. Hy is so slo, sleepvoetig, hy is so moeg. En dan kom daar so 'n noetjie langs die draad verby geloop en hulle tweeetjies praat 'n bietjie met mekaar en ewe skielik, daai een wat nou so moeg was, kry nuwe lewe. En hy stoot daai grasnyer. Hy stoot om hierdie kant toe en hy stoot om daai kant toe. Daai sele enetjie wat nou-nou so moeg was kuier vanaand tot 12:00 by die Shibeen saam met haar. U sien moeg is baie keer in ons kop. Hy was nou-nou doodmoeg. Maar nou het hy ewes skielik lewe. U sien die duiwel stel struike om lui te wees, om ledig rond te lê. U sien as ek nou moet sê daar is 'n nommer 1 Resep van die duiwel. Daar's 'n nommer 1 instrument soos wat ons vir mekaar gesê het, hy saai twyfel. Maar as ons nou na sy resepteboek moet gaan, dan is daar 'n nommer 1 resep in sy resepteboek met net een bestanddeel in hierdie resepteboek en net een manier om dit gaar te maak in sy resepteboek, en dit is om niks te doen. Dis sy nommer 1 resep. Doen niks. Meng dit met niks en maak dit gaar met niks. En jy sal geestelik agteruitgaan. En hierdie gereg, hierdie vrug wat dit oplewer sal geestelike agteruitgaan wees. Die duiwel weet as jy ledig rond lê, daar's daardie ou Nederlandse ehm um, gesegde wat ons oorgeneem het in ons taal en dit is om te sê ledigheid is die duiwelse oorkussing. Want uiteindelik weet hy as jy ledig is, dan as jy eintlik oop vir die begeerlikhede van die vlees Dis dan wanneer jy aan verkeerde dinge begin dink. Dit is dan wanneer jy in 'n sekere sin oop is vir die greep van die sielevyiend. Soos Dawid wat ledig op die paleis rondgewandel het. Moenie betrokke wees by gebed nie. Skeep jou gebedslewe af, jou stilte tyd, moenie evangeliseer nie, moenie uitreik na jou naaste nie, moenie iets by die kerk doen nie. Dink nuwe verskonings uit om niks vir Jesus te doen nie. As jy niks doen, dan trap jy in die slagyster van die Satan. En jy word onbruikbaar, oneffektiw in sy stryk gevang. Maar een van die gevaarlikste En die dodelikste slaguiesters wat hy vir mense stel is om onvergewensgesindheid te koester. My broeders en susters, as ek nou vanoggend vir u met alle erns kan sê, hierdie is die dodelikste van al sy slaguiesters. Want dit sny jou verhouding met God in 'n oomblik af. Dit sny jou kommunikasie, jou gemeenskap met God net sodat roep Alles tot halt, jy kan nie geestelik groei as jy onvergewensgesindheid in jou hart koester nie. Dit is 'n slagyster wat die duiwel gebruik om mense se geestelike lewens te reëneer. Matteus 6 vers 14 tot 15 sê: "Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe." Maar as julle die mense hulle oortreding nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Hoor u wat sê hierdie vers? Hierdie vers sê ons vergifnis wat ons van God verlang is afhanklik van die feit hoe ons ander mense vergewe. En as ons ander mense nie vergewe nie, dan kan ons vir ons eie ongeregtighede ook nie vergewe nie. Dis daardie woorde wat sê met die maat waarmee ons meet sal ons gemeet word. As ek nie vergewe nie, dan sluit God ook sy hart vir my toe wanneer ek nodig het om vergewe te word. Onvergewensgesindheid gaan oor in bitterheid. Ek het jare terug 'n boodskap geLuister van Dominee Lou Pinaar wat hy in potelisabet gepreek het en hy sê daar was 'n dame agter in die diens wat gevraai het dat hulle asseblief vir haar moet bid en toe hy nader aan hierdie dame kom wat in mekaar getrek is haar liggaam wat in spasmas ingaan het die Here het dit op sy hart gelê om vir haar te vra mevrou dame is daar iemand in jou lewe wat jy nie wil vergewe nie En sy sê sy ja, daar is, daar is iemand met wie sy in stryd lewe al vir jare. En toe sê die Dominee vir haar, "Maar dis tyd dat jy daardie persoon vergewe." En die oomblik toe hy haar nou opgelei en deur dit alles gaan, toe word sy gesond. U sien baie keer en dikwels 'n Onvergewensgesindheid het 'n uitwerking in jou liggaam. Jy word 'n bitter mens. Jou liggaam lei daaronder. Die spanning wat jy in jou eie hart koester oor ander mense se sondes. Die onvergewensgesindheid maak jou later 'n onplezierege mens. Wat jy weier om te vergewe en jy loop dit hierdie wrokke in jou hart en jy's vasgevang in die slagyster van die duiwel. Augustinus het gesê As jy lei onder die onreg van slegte mense wat hulle jou aangedoen het, vergewe hulle. Anders is daar nog geslegte mense op aarde. As jy nie wil vergewe nie, sal dit jou lewe verwoes. Kry hulle en wat hulle gedoen het uit jou hart uit. Moenie hulle dade soos vuil vulles in jou hart ronddra nie. Is daar 'n paal wat jy moet vergewe? Is daar dalk 'n onderwyser wat jou aan die ore rondgetrek het wat jy moet vergewe? Miskien 'n baas wat jou verkleineer het? Miskien 'n man, miskien 'n vrou, miskien iemand nare by die werk, miskien 'n familielid wat jy moet vergewe vir wat hulle aan jou gedoen het. Kry dit uit jou hart uit. Baie keer sê mense, "Maar ek het so en so vergewe," en hulle maak seker om vir al die mense te vertel dat hulle vir so en so vergewe het. Ek sien net vir my dit is nog in jou hart jy oordink dit nog die hele tyd. Kry dit uit jou hart, uit kry dit uit jou lewe uit. Moenie in hierdie stryk van die siele vyand vasgevang word nie. Die voorlaaste wat ek vir u wil noem, 'n stryk van die siele vyand is om te dink die vryheid in God beteken losbandigheid. 1 Petrus 2:16 As vry mense, nie asof julle die vryheid het as 'n dekmantel vir die boosheid nie, Maar as diensknegte van God, weet jy wat gebeur met mense iewers in hulle geestelike lewe? Hulle kom op 'n plek in hulle geestelike lewe wat hulle weer begin verlang na die vlei spotte van Egipte. En dan omdat hulle graag wil uiting gee aan hulle begeerlikhede wat hulle van tevore gehaat het, omdat hulle graag weer daaraan wil deel, begin hulle nou verskonings te soek hoe hulle eintlik nog aan hulle eie vleeselike begeertes kan toegee. My broeders en susters, hierdie ding is 'n werklikheid onder kinders van die Here. Dat hulle een of ander tyd soos 'n hond omkeer na sy eie uitbraaksel. Dit wat vroeër onaanvaarbaar was, deel hulle nou daarin. Of soos 'n sog wat skoon gewas is wat weer terugkeer na die modder. Hierdie dinge is 'n werklikheid onder mense wat in die kerk sit en dan as verskoning om hulle self te regverdig sê hulle wel ons is mos eintlik nou vry. En hulle gebruik dit as 'n verskoning vir losbandigheid. Ek weet van mense wat vroeër jare die Here gedien het met oorgawe en met passie wat vandag vir jou sê Hulle is vry in die Here Jesus, eintlik net as 'n verskoning om weer die ongeregtigheid te doen wat hulle vroeër gedoen het, eintlik net as 'n verskoning om weer in die sonde te deel, om weer betrokke te raak met drank en met vrouens en pornografie en verkeerde dinge. Want vroeër gesê dit is sonde, maar nou is hulle vry. Ons is nie meer onder die wet nie, gebruik hulle as verskonings om eintlik weer losbandig te wees. Dit is wat Petrus sê in 1 Petrus 2:16 As vrymense, nie asof julle die vryheid het as 'n dekmantel vir die boosheid, 'n verskoning om nou maar weer verkeerde dinge te doen nie, maar as diensknegte van God, die vryheid maak ons nie vry om sonde te doen nie, die vryheid maak ons vry om diensbaar vir God te wees. Judas vier leer dat sommige mense die genade van God verander in ongebondenheid. Omdat God genadig is, dink hulle dit beteken hulle kan ongebonde wees. Hulle kan vry wees om te doen wat hulle wil. Dit is 'n stryk wat die duiwel vir mense stel, my broeders en susters, en vroeër of later dan kom hierdie stryk ook oor jou pad. Want die duiwel, hy wil wysmaak, ag Is dit regtig om beginne met sy twyfel? Is dit regtig nodig om so eng te wees? Jy moet nou nou nie te wees nie, sal hulle nou sê. As net 'n voet in die deur om ruimte te maak vir vleeslike begeertes om die Here in oorwinning te dien, uit 'n die rein hart tot eer van sy naam. Sal jy moet oplet na hierdie slag, hyster, maar die laaste wat ek vir u wil noem is om God se woord te vergeet en te verwaarloos is 'n slagyster van die siele vyand wat hy vir mense stel. U ken die baie bekende Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart geberge dat ek teen u nie sal sondig nie. U sien sommige mense speelvol volstryspolitiesiek, hulle druk hulle kop in die grond, hulle kruip weg vir die implikasies van God se woord. Ander is soos 'n blinde mol wat nie die woord wil raak sien nie want jy sien die woord is 'n spieël waarin ons kyk en wanneer ons in die spieël kyk dan sien ons ons lijk en dan moet ons gewas word skoon gewas word om rein te wees maar as ek nooit in die spieël van die woord kyk nie dan kan ek dalk in my geestelike lewe so ver af dwaal dat ek eerder die wil van die duiwel doen as die wil van God Daarom is dit so belangrik dat ons die woord sal bestudeer. Want dis 'n strik wat die duiwel vir jou stel. Jy sien, as hy jou nie ledig kan maak nie, dan maak hy jou so besig dat hy jou weghou van God se woord af. Dis die ander kant van die pendulum waar na 'n mens moet oplet dat jy nie meer kans het vir God se woord nie, dat jy jou fokus verloor deur jou omstandighede, dat jy so materialisties aangedryf word dat jy nie kans het om God se woord te lees en te bestudeer nie. En dis 'n stryk wat die duiwel vir mense stel. Hulle sê as 7 uit 10 mense hulle self identifiseer as Christene in Christenlande, dan beteken dit dat nadat daar Navorsing gedoen het dat van hierdie 7 mense uit 10 weet die helfte nie wie die bergpredikasie gebring het nie. 7 uh, 42% glo dat dit nie moontlik sal wees om sonder die staat te funksioneer om te weet wat as reg en wat as verkeerd nie. 3 uit elke 10 jong mense weet nie waaroor gaan die Paasfees nie. Die grootste Christelike fees Jy sien, hoe is dit moontlik om jouself te identifiseer as 'n kind van die Here, maar jy weet nie eers waaroor gaan die Paasfees nie. Jy weet nie wie die Bergpredikasie gebring het nie, en jy's onkundig met betrekking tot God se woord. Hoe bere jy dan die woord in jou hart dat jy teen God nie sal sondig nie? Daar's weer eens daai ou kinderliedjie wat ons gesing het: "Verwaarloos jou Bybel, vergeet om te bid en jy sal krimp." krimp krimp lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. U sien, pas op vir hierdie slagyster dat jy later nie meer tyd het om besig te wees met God se woord nie. Meer video's op Facebook as die bladsye van die Bybel bestudeer. Meer op YouTube wees as om te lees wat God se woord sê. Mier kyk na samesweringsteorieë as na die waarheid van God se woord. Wees versigtig om in hierdie slagyster van die duiwel te trap. Wees versigtig om meer te lees oor wat ander mense van die Bybel sê as die Bybel self te lees. Wees versigtig. Wees vry van die stryk van die duiwel. Hier is 'n paar praktiese dinge wat ek vanoggend vir u genoem het om u te help as u daardie begeerte het om geestelik in die oorwinning te leef. As u ook uit 'n rein hart die Here wil aanroep, as u regwe lewe met die Here, pas op. Want die duiwel wil u tot halt roep. Hy wil u terughou van oorwinning. En ek lees dit net weer vir u. Om jou ore uit te leen is 'n strik van die duiwel. Om te dink versoeking is sonde, om rein te maak vir twyfel, om leedig rond te lê om onvergewensgesindheid te koester, om die vryheid in God te neem vir losbandigheid, om God se woord na te laat. Te verag eintlik in 'n sekere sin. Om God se woord te verwaarloos. Dis trukke wat die duiwel vir jou gaan stel. Ons is met sy planne nie onbekend nie. As ons die woord bestudeer, dan sien ons oor al die jare het hy hierdie dinge gebruik effektief om mense se geestelike lewens te reënieer. Mag die Here u help as daar iets van hierdie in u lewe is om vir die Here te sê Here, help my om uit hierdie struik uit te kom, maak my vry, ek gee my oor. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle af wegvlug. Oh. mihi venturni o